Jy kan ongesiene moontlikhede sien. Besef jy, God se kreatiwiteit vloei nie net deur die heelal nie, dit vloei ook deur jou, elke dag, op maniere waaraan jy waarskynlik nog nie eens gedink het nie. Paulus moes sy lesers destyds herinner dat die wysheid van God wat hulle verkondig baie meer is as wat die heersers van die wêreld al gesien het. Hy sê in 1 Korintiërs 2 vers 9, soos daar geskrywe staan, wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van 'n mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom liefhet. So wanneer jy kreatiwiteit ontwikkel, leef jy presies binne hierdie belofte. Jy begin sien wat ander miskyk. Jy kyk met die oë van Jesus. Ons sien hierdie goddelike kreatiwiteit deursypel in byvoorbeeld kunstenaars en wetenskaplikes wat nuwe materiale gebruik uit herwonne plastiek iets vorm om selfs oseane skoon te maak. En dis vorms van kreatiwiteit wat hoop bring en klein voorsmaakies is van God se verrassings. Die sielkundige Dean Keith Simonton verduidelik dat kreatiwiteit groei wanneer ons bereid is om buite die gewone te dink en ons verbeelding oop te maak vir nuwe moontlikhede. Hoe kan ons dit prakties maak? Maak vandag 'n droomlys van idees wat in die oomblik dalk nie sin maak nie. Dit mag verregaande klink, maar skryf dit net neer. En later kan jy kyk hoe die goed met mekaar konnekteer. Probeer vandag 'n nuwe resep of verander iets in die bestaande resep. Soek 'n nuwe manier om jou span te motiveer. Teken tydens middagete iets, al is dit op 'n servet, of skryf iets neer wat jou fascineer op daardie selfde servet en kyk dan hoe daardie kreatiewe iets wat jy gedoen het toegepas kan word in 'n aspek van jou lewe waaraan jy vasgeloop voel. Hierdie klein eksperimente laat jou energie styg en dit help jou om in die kragveld in te beweeg van nuwe moontlikhede wat God juis daar vir jou beskikbaar stel. Dis immers God wat die heelal en ons geskep het, met al die wonderlike variasies van moontlikhede waarvan ek en jy ook een is. Die Gees sal jou help om die ongesiene moontlikhede raak te sien. Leef geïnspireerd.